Nou, goeiemôre, broers en sisters, familie en die Here. Ek moet sê, elke keer als ik hier in Bikers Church kom of workshop in Kimberley, is het voor mij een wonderlijke voorrecht. Julle is een van mijn gunsteling gemeentes en het is lekker om julle te wees. Lekker om. Ja, ik denk dat je aan het lap is voor julle self, want julle verdien het. Ook samen met Dr. Ben en Annelie, waar we ons baie jare mee pad saamkom, wat voor ons baie kostbaar is. Ek wil ook van my kant af, as jy vanmorgen kuiergaste is, vrienden wat kom kuier, het baie welkom van my kant af, dus bly jy is hier. Net een of twee vinnige aankondigingkies voordat ek, dankie Annelie, voordat ek die woord bedien. Binnen die volgende week of twee maximum behoort my nuutste boek wat nou wat deur Koem uitgegee word, beskikbaar te wees. Hy het die afgelope week aangekom uit China, uit waar hy gedruk is, en hy sal in die week wat nou versprei word na al die Koem takke toe oor die land en ander boekwinkels. Dit gaan oor wondergenesings van God. Jy kan maar net, as jy in een week of wat by Koem kom of by stap gehoor het, of die boek daar is van Isaac Burger, oor wondergenesings van God of van die Here. Ik kan niet precies die finale thema, want die titel onthou nie, dat het om so evens verander, maar het gaat oor wondergenesings. Nou, die boek wil ik voor jou sê, gaan voor jou ontzaglik baie beteken. Ek het daar hoofstuk of twee geskryf oor die kwestie van geloof of God en wonderwerke en die wetenskap. Want dit is een van die punte wat vooral atheïste baie gebruik, dat God of wonderwerke bestaan nie, want hulle kan nie bewys word nie. En ek skryf baie duidelik oor die verhouding tussen geloof en wetenskap, dat hulle nie teenoor mekaar behoort te staan of hoef te staan nie. En dan het ek so 10 of 11 buitengewone wonderwerke. Sommige het ek self betrokke, ander het ek allemaal mense wat ek van weet, dat ek mee contact gehad het. Ongelooflike wonderwerke, letterlijk ongelooflike wonderwerke. Wat niemand kan willen, geen wetenschappelijke kan willen, die medische bewijs, ek het van elke wonderwerk zeker gemaakt, daar is medische bewijs om te bevestig. Bijvoorbeeld soos een jong meisje van 16, wat net so geboren is met so'n stukje armpie hierso, wat so geblei het, nie eens op by elleboog nie, en wat by op nagebed in een oomlikse tyd, net so, een normale arm gehad het. Dit is een skepingswonder. Dit gebeur, en van sulke wonderwerke, krepele wat begin loop het, fibromyalgie wat genees is, onmiddellik, gaan kyk gerus daarna, en kryf jou die boek, jy sal nie spyt wees nie. Dan, elke sondagmorgen, sit ek in, vir afloop meer as 2 jaar nou al, een kort boodskapie, so 6 minute plus minus, op verskillende van die sociale media, hy is op Facebook beskikbaar, as jy my Facebookblad toe gaan, as jy na YouTube toe gaan, en ek stuur hom ook uit vir die wat die navraag doen op WhatsApp, en daar is baie duisende uit wat uitgaan op WhatsApp elke sondag, wat mense makkelijk kan share ook, hy vat nie baie data nie. So as jy graag die WhatsApp wil ontvang elke sondagmorgen, en ek wil dit by voorbaat sê, die onthou nie hierdie boodskapie of enige ander boodskapie of op die sociale media kan ooit substituut word vir die samenkomst van die gelowiges nie. Ons het hierdie saamwees nodig, maar hierdie boodskapie is net so bonusie, een extra poedingkie wat jy kan kry, wat vir jou groot seën gaan wees. Hierdie nommer wat jy op die skerm verskyn nou, as jy hom gauw wil neerskryf, of fotoekie neem, of hy sal na die diens, sal hom weer opsit, dat hy direct na die diens, ek jy net een foto kom neem, en stuur net vir my jou naam, WhatsApp vir my, jou naam en jou fan, is al, jy hoef nie jou boodskap by, net jou naam en jou fan, na die nommer toe, en ek sit jou op een van die WhatsApp groepen, en as jy van volgende sondag af, sal jy dit ook ontvang. Nou goed, ek het ver gekom vir een boodskap, en is een boodskap wat vir my baie kostbaar is. Ek het die afgelope week of twee die boodskap voorbereid, en ek moet ooit moet sê, meer as een keer terwyl ek hierdie boodskap voorbereid, het my trane geloop, so wat die Here my gepraat het. En ek wil graag, jy moet saam my lees, dit is ek op die skerm ook verskyn, Galasiërs 6 vanaf vers 11 tot 15. Galasiërs 6 vanaf vers 11 tot 15. Nou, ek wil net die agtergrond gee, dat jy mooi verstaan, as jy hierdie woorde van Paulus lees, dat jy het behoorlik verstaan, is verskriklik belangrik, as ons die Bybel lees, en vir alles ons dit uitleg, preek.
dat die mens altijd die context sal verstaan waarin iets gebeur of gesê is. Een van die grootste problemen in die vroege kerk, een van die ernstigste dwalinge, wat waarschijnlijk die grootste een was in die vroege kerk, was wat ons genoem die judaiseerders. Dit was jode, joodse christene, wat aangedring het dat heidene wat tot bekering kom, ook eerst ook jode moes word. Hulle moes die joodse wette onderhou, die joodse feeste onderhou, en uiteindelijk hulle ook laat besny. Daar was so'n groot strijd daaroor dat die eerste algemene kerkvergadering in die vroege kerk, jy kan het volledig gaan lees in Handelinge 15, Handelinge 15, handel juist oor hierdie kwestie, van joodse christene, wat waar het heidense christene, moet die wet onderhou en hulle laat besny. Dit was Paulus' grootste kwelling wat hy gehad het. Verskille van sy briewe in Romeine, vir al Galasiërs, en ook van die ander briewe, verwys hy na hierdie mense wat heidense christene wil dwing om jode te word, en die joodse wet te onderhou. Terwyl dit anders omwerk in die Nieuwe Testament, ons onderhou nie meer die wet om daardie te probeer salig word nie, omdat ons Jesus in ons hart het, leef ons uit liefde, uit spontaan Godse wet toe, en die groot wet is die wet van liefde, jy moet die Heere jou God lief hebben, bo alles en jou naast is jouself, daar is die hele wet en profete saamgevat. So lees hierdie woorde in die licht van hierdie strijd wat Paulus gehad het, en van al die hele Galasiërs, ek sê, jy kan gerust Galasiërs lees, teen hierdie achtergrond, in hierdie context, dan sê jy dit baie mooi verstaan. Hebreërs 6 vers 11 tot 15. Hy sê, kyk met wat groot letters ek met my eie hand aan julle skrywe. Toe Paulus het die meeste van sy briewe, eintlik al sy briewe nie, self geskryf het, baie keer aan die einde net gesê, ek groet julle met my eie hand, of met groot letters. Moontlik was hy ernstig versiende, ons weet nie, maar gewoonlik het hy Lukas of iemand gehad wat vir hom geskryf het. Nou sê hy, hierdie is so belangrijk wat hy hier skryf. Hy sê, ek skryf met groot letters, met my eie hand. Allemaal wat een mooi vertoning in die vlees wil maak, die dwing julle om julle te laat besny, net om nie ter wille van die kruis van Christus vervolg te word. Want ook hulle wat besny word, hou self nie die wet, maar hulle wil hê julle, dat julle besny moet word, sodat hulle in julle vlees kan roem. Maar wat my betref, en dis my kerntekst, vers 14, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus, deur wie die wereld vir my gekruisig is en ek vir die wereld. Want in Christus Jesus het nog die besnijdenis, nog die onbesnijdenheid enige kracht, maar een nieuwe skepsel. Let weer op vers 14. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. Vader, ek dank u vanmorgen vir u teenwoordigheid. Dank u dat ons so op mekaar kan wees as u mense. Dank u dat ons in die gees kan hande vat en ons hart en siel verenig voor God. En ek wil nou bid, o Here, dat u woord vanmorgen deur die gees so lewend en krachtig gemaakt sal word. Dat mense nie anders sal kan as om ondubbelsinnig die teenwoordigheid van die Here te ervaar nie. En ach Here, terwyl ons eer bring aan die Jesus van die kruis, dat u vanmorgen uit genade en liefde die hand sal uitsteek na hulle in die plek wat u nodig het. Ek bid het in u naam alleen. Amen. Nou, ek het vir u genoem die agtergrond waarteen Paulus hierdie brief skryf. Nou die hoogtepunt van hierdie judaiseerders was hulle verwagtinge dat diegene wat hulle weer onder die wet gebring het, hulle moes laat besny. Dit was nou die hoogtepunt. Die besnydenis was nou vir hulle die fisiese embleem en waarmerk en teken dat hulle nou hierdie mense waarlik disippels gemaak het, wat nou ook die wet saam met hulle onderhou. Dit was as het ware vir hierdie judaiseerders die bewys van hulle sukses waarop hulle geroem het. Hoor mooi wat sê vers 13, hulle wil hê dat julle besny moet word sodat hulle in julle vlees kan roem. Dis 'n bietjie weird. Maar hulle kon spog. Ons het hierdie week weer 7 besnydings gehad.
Of is soveel mense in Galasië wat hulle besny het. Dit was hulle rede vir roem. Hulle het geroem in die ander, want dit was nuwe disciples, dit was mense wat hulle oortuig het van hierdie dwaalleer, dat een mens behalwe Christus nog die wet ook nodig het. En so gesê het Paulus in hierdie groep, amper sê genadeloos, fel tegenstaan. Maar dan kom hy in vers 14, met hierdie vreemde ongewone stelling, dat hy sê, wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. En ek praat nie vanmorgen oor waarom roem ek in die kruis, om dieselfde redes waarom Paulus geroem het in die kruis. Sekerlik kon Paulus ook roem oor groot getalle mense wat reg oor die Romeinse Ryk as gevolg van sy bediening bekeer is. En hy het duisende bekeerlinge gehad deur sy bediening. Maar hy roem nie in hulle nie, soos wat hierdie ouens roem in die ouens wat hulle laat besny het. Sy sukses het nie gelê in die aantal bekeerings of die aantal lande wat hy bereik het. In plaas daarvan, sê hy ondubbelsinnig, wat my betref, ek roem in niks anders as die kruis van Jesus Christus. Miskien verstaan jy op hierdie oomblik nie Paulus se logika nie, maar ek hoop jy gaan dit aan die einde van hierdie boodskap verstaan. Die evangelie van die kruis het Paulus' siening oor sukses en waardes van die lewe verander. Verskoon my. Luister na sy woorde in Filippense 3, vers 3 tot 8. Daar gee hy soort van sy CV. Hy sê vers 3, want ons is die besnydenis, ons wat God in die gees dien, en in Christus Jesus roem, en nie op die vlees vertrouw. Dan sê hy, alhoewel ek rede het om ook te vertrouw op die vlees. Paulus het 'n merkwaardige trekrekord in CV gehad. Hy sê, as iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrouw, ek nog meer. Ek is besny op die 8de dag. Nou, noem hy nou die menslike punte van sy CV, wat nou gewoonlik die mense van daai tyd beïndruk het, die Jode vooral. Hy sê, ek is op die 8de dag besny. En dan sê hy, ek is uit die geslag van Israel, anders ek is 'n volbloed Jood, uit die stam van Benjamin, anders een van die twee stamme van Juda, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref, 'n Fariseer. Dit was die meest toegewyde Jode, 'n Fariseer. Wat ywer betref, 'n vervolger van die gemeente. Hy was 'n Here onder die vroeë Jode, omdat hy die gemeente van Christus vervolg het, voor hy tot bekering gekom het. Hy sê, wat die geregtigheid uit die wet betref, was ek onberispelik. Maar, en nou kom hy, wat vir my wins was, wat ek tot my krediete kon tel, het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade, om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, terwille van wie ek alles prys gegee het, en as drek beskou, om Christus as wins te verkry. Paulus se fokus was duidelik. Dis waarop hy geleef het, dis waarop hy geroem het. Nou sê Paulus hierdie woorde wat ongewoon was en onverwag en hulle kontroversieel was in sy tyd. Hy sê, ek roem in die kruis van Jesus Christus. Nou moet jy mooi verstaan. En daardie dag was dit die laaste ding wat enige iemand sou wou in roem. En daardie tyd wou niemand iets met 'n kruis te doen hê nie. Paulus skryf ook dit so vir die Korintiërs in 1 Korintiërs 1 vers 22 en 23. Hy sê, want die Jode vra teken en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en 'n dwaasheid vir die Grieke. Daar kan jy sien wat die kruis vir die mense, die Grieke en die Jode ingehou het. 'N struikelblok en 'n dwaasheid. Niemand het in daai dae in 'n kruis geroem nie. Niemand sou toe 'n kruis ooit as 'n ornament teen hulle huis se muur sit, wat baie van julle wat hier is ergens in julle huis 'n kruis of 'n kruisie teen 'n muur het nie. Niemand sou in daardie dae dit as 'n hangertjie om die nek dra nie.
Dit was verfoeilik. Dit was die wreedste dood. Dit was een teken van verachting en vervloeking. Niemand zou kon denk het, dat in die eeuwe wat zal volg tot vandaag toe, dat die kenteken wat die meeste in die wereld voorkom. In miljoenen huise in die wereld is daar een kruisie ergens in die muur. Wat het ook al beteken, of dit een versiering is, of een speciale religieuze betekenis, dis recht oor die wereld. Dat is geen ander embleempie wat meer mense aan een hangertje om hulle nek dra, as een kruisie. Al weet baie waarschijnlijk is waar oor het gaan nie. Daar is miljoenen kerken en kathedrale recht oor die wereld. Wat ergens in die kerk een kruis het. Baie keer in die kansel hier by julle geval sommer aan julle rechterkant aan my linkerkant in die muur. Daar is hy. Daar is amper nie een kerk sonder een kruis nie. Baie kerk het in naam embleem het hulle een kruis onder andere as deel van een embleem. Nou vraag die vraag, wat zou Paulus in een tijd waar die kruis gedachte so onwelvoeglik en onvanpas was, wat zou hom laat verkies om in die kruis van Jezus Christus te roem? En waarom roem ek daarin? Kom ek of jy een paar redes gee, hoe kom ek roem in die kruis? En ek hoop jy kan daarmee identificeer. Ek roem in die kruis, want daar het die vernedering van Christus sy hoogtepunt bereik, maar ook sy eindpunt. Daarna, na die kruis, het net heerlijkheid gevolg. Een rykmanse graf, opgewek uit die dood, die Vader verhef oor die hoogste hemel, sit aan die rechterhand van die Vader. Die draaipunt het by die kruis gekom. Die kruis, ek roem in die kruis, want die kruis en die geboorte van Jezus daarmee saam, het tyd in twee kom deel, voor Christus en na Christus. Ek roem in die kruis, want nergens anders is die heiligheid, die regverdigheid, en die liefde van God so duidelik openbaar nie. So lief het God die wereld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. Ek roem in die kruis, want daar het Genesis 3 vers 15, wat God vir die Satan gesê het, uit hierdie vrou sal die saad gebore word, wat jou kop sal vermorsel. Op Golgotha het daar die belofte, die moederbelofte van Genesis 3 vers 15, tot vervulling gekom. Ek roem in die kruis, want Kolossense 2 vers 15 sê, Satan en sy magte is daar uitgeklee as een oorwonne vijand in die openbaar, en daar is hulle getriomfeer by die kruis. Jy moet het vanmorgen weet, as rede om te roem in die kruis, Satan het om daar, het net bloed nie eens gekry nie, hy het om vastgeloop. By die kruis, dis waarom ek roem in die kruis. Hy is een wond toegedien Satan, waarvan hy nooit herstel het, en nooit sal herstel nie, wat om kwetsbaar maak. Sodat as ek en jy volgens Jakobus 4 vers 7 ons aan God onderwerp, en ons onweerstaan, sal hy van ons al wegvlug. Ek roem in die kruis, want die kruis het die finale altaar geword. Geen verdere offers was daarna nodig nie. Ek roem in die kruis, want daar het elke Oud Testamentiese belofte, elke simboliek, elke skaduwee, het by die kruis tot vervulling gekom. Ek roem in die kruis, want daar het die wet van Moses tot sy volle vervulling gekom. Ek roem in die kruis, want daar het Jezus die sonde en die skande van allemaal wat in hom glo, vir ewig verwyder. Ek wil het weer sê, as jy vanmorgen hier sit, met sonde en skande in jou lewe, waar jy verlee is, dit hoort so te wees, by die kruis, het Jezus alle skande, en alle sonde, van die wat in hom glo, en na hom toe kom, permanent verwyder. Jy het nie nodig om langer daarmee rond te loop. Ek roem in die kruis, want daar het die eerste heiden, een Romeinse centurion, wat in die heer was van die kruis, uitgeroep, waarlik,
Hij is die Seun van God. Ik roem in die kruis, want daar is Godse volmaakte en enigste verlossingsplan volbring. Daar was niet een plan B, en ek wil jy moet het weet vanmorgen. Die kruis was die maak en breek geleentheid. God het niet een opvolgplan gehad, een ander plan als hierdie plan zou vuil. Daarom kon Jezus van die kruis af weggehou word. Satan het alles probeer van Jezus' geboorte af, om hem dood te maken, maar net niet aan een vloekhout nie. Hy het genoeg geweet wat die wet gesê het oor iemand wat aan een vloekhout hang. En hy het geweet dat die Messias zou vervloek moes word om mensen van hulle sonde te bevry. Daarom het Satan probeer, eerste instantie om, toe Jezus as een fetus in sy moeder en op die laatste stadium van haar zwangerschap van Nazareth naar Bethlehem gekom, 120 km ver op het donkiese rug. Amper onmoeilijk het sy nie een miskraam gehad het nie. Satan wou uit die weg uit, en hoe kom het keizer, die keizer van daardie tijd, juist op daardie oomblik een bevel uitgevaardig het, dat die kinderkies of het mense allemaal geregistreer moes word? Hoekom denk jy het Herodes al die kinderkies onder 2 jaar om die leven laat bring in Bethlehem? Het was Satan wat er gesê, hy wil Jezus in die weg uitruim, voor hy by die kruis kom. Tenminste 3 keer het mense probeer om te stenig, elke keer het hy ontkom. 1 keer het hy van een kraans af mee stoot in Nazareth, hy is in die tussendeur gestap. Ek roep een see was daar een stormwind wat niet van God kom nie, want Jezus had in Markus 4 lees dat die stormwind bestraf. Satan wil verdrink, maar nie dat hy in die kruis sterf, een bloedige dood sterf, sy lewe gee, sy bloed gee vir ons sondes. Selfs aan die kruis het Satan mense opgewek, fariseers, skrifgeleerders, gesê het, ach, as hy die Seun van God het, hy afkom, ons sal hom glo, hy sê, hy het een ander verlos, kan hy hom nie self verlos nie. Hoe groot mis die versoek nie vir Jezus gewees het? Om af te kom van die kruis en die dood te gespaard te bly, en mense sou hom glo nie. Nee. Hy moes die kruis pad voleindig om te kan sê, dis volbring. Dis waarom ek roem in die kruis van Jezus. Dit was Godse enigste plan, die volmaakte plan, en hy werk volkome vir die wat naar die kruis toe kom. Ek roem in die kruis, want die enigste medisyne teen sonde, die enigste reiniging is een ontsmettingsmiddel wat mense van sonde kan bevry, was sy bloed wat aan die kruis gestort het, waarna David so gesmag het, toe hy gesê het op Psalm 51, ontsondig my met hyssop. Niks anders kan sonde wegvat. Antibiotica, penicillin kan sekere infecties keer, maar net die bloed van Jezus kan die sonde en smart en leiding van mense wegneem. Daarom roem ek in die kruis, want dit is die plek waar sy bloed gevloeid het. Ek roem in die kruis, want daar het sonde sy mag verloor. Die afgelopen tijd, elke keer is een of ander verkeerde gedachte my opkom, versoek my opkom, en onmiddellik wat ek doen is, ek dink aan die kruis. Ek is 'n kruismens. Laat die plek toe vir versoek in my leven, as hy opkom, as hy ontstaan, as die Satan kom met die versoek, met wat sy versoek ook al, dan focus ek op die kruis. Dis ook om Paulus sê, dat dit ons roem wees. Ons moet sterwe vir die wereld, sterwe vir sonde, en saam met Christus opstaan in die graf uit. Ek roem in die kruis, want daar word sonde, al was dit so skarlaken en rooi soos purper, witter as sneeuw, sê Jesaja 1 vers 18. Ek roem in die kruis, want daar is die dood, die graf en die hel oorwin. Ek roem in die kruis, want sy dood het 'n nuwe soort lewe gebring, die ewige lewe. Ek roem in die kruis, want daar word eenvoudige mense soos ek en jy meer as oorwinnaars deur die bloed van Jezus. Ek roem in die kruis, want daar is die volle losprys vir die volle mensdom, verlore mensdom betaal. Ek roem in die kruis, want daar is die ewige rots geklief vir my. Ek roem in die kruis, want daar die lewende water van wat in die rots het begin vloei het, 'n heilfontein vloeiend, bloed van bloed vloeiend uit Immanuel sê. Daar die lied wat ons so dikwels sing, of gesing het, het daar begin. Ek roem in die kruis, want daar het Jezus elke
kommer en las gedra. Ek roem in die kruis, want daar wordt al mijn lasten gelig. Ek het nou hierdie week weer, eindelijk die laatste twee weken is daar die ou lied so op mijn hart. Burdens are lifted at Calvary. At Calvary, at Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus will meet you there. En ek wil het vanmorgen met de passie in my hart sê vir mense in die kerk. Ek weet, daar is baie mense wat verskillende type laste en smart vanmorgen hier dra. Burdens are lifted at Calvary. As jy in die geloof en in die gees naar die kruis van Jesus kom, sal jy rede vind om te roem, want burdens are lifted at Calvary. Ek roem in die kruis, want by die kruis is daar volkome genesing vir elke krankheid beskikbaar gemaak. En ek weet nie, ek vertrou die Here. Ek vertrou hom regtig. En ek ervaar sy gees wat in my hart bevestig. Het vir meer as een persoon vanmôre in die kerk rede gaan gee om te roem in die kruis, omdat God jou vanmôre gaan gesond maak van jou krankheid. Weet, op hierdie stadium van my lewe het ek meer oortuiging, onwrikbare oortuiging, dat God steeds wonders doen en mense genees. Ek het net te veel gesien en beleef vir al die afgelope enkele jare vir wat die Here kan doen, dat geen ateïs of geen wetenskaplike of siniese professor my anders kan oortuig. A man with an experience is never at the mercy of an argument. Ek roem in die kruis, want dis die plek waar ons genesing ontstaan het, gebore is en voortgekom het uit die bloed en van die lam en sy gebroke liggaam. Ek roem in die kruis, want daar is die pad na die hemel vir ons oopgebreek. Ek roem in die kruis, want die enigste afdraai pad van die pad hel toe sal jy by die kruis van Jesus Christus vind. Jy gaan by geen ander ding, by geen kerk, geen dogma, geen leerstelling, geen kerkleier, geen wat ook al, gaan jy die afdraaipunt vind. Daar is een afdraaipunt van die pad hel toe waarop alle mense van nature is, en dis by die kruis van Jesus Christus. Daar kan jy afdraai van die breë pad hel toe, en jy kan hemel toe gaan, as jy die bloed van Jesus in jou leven aanvaar, as die reiniging wat jou kan ontsmet van al jou sonde. Ek roem in die kruis. Daar is die ware ark, waarvan Noag sin in type was, sy deur wyd oopgemaak, en elkeen wat 'n skuilplek teen die finale oordeel soek, kan daar kom skuiling vind, by die kruis. Ek roem in die kruis, want daar is die sonde vloek, wat op ons allemaal gerus het, totaal en finaal verbreek. Ek roem in die kruis, want daar het die groot hoë priester ook die groot en finale offerlam geword, wat geslag is vir die sonde van die wêreld. Ek roem in die kruis, want daar is Jesus, deur sy Vader verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sou word nie. Iemand vra my hierdie week, wat is so verskriklik? Wat maak die hel so verskriklik? So vreesinboesemend. Sê ek van man, die Bybel gebruik menslike begrippe en metafore om te probeer smart en lyding uitbeeld, vlamme en vuur en swaal en al die goeders, maar die grootste faktor wat die hel hel maak, is dat volgens 2 Tessalonsense 2 die enigste plek in die hele skepping is waar God nie is nie. Nie is nie, jy kan gaan lees in 2 Tessalonsense 2. God is oral. Hy is in kerk, hy is in kroe, hy is in die huise van gelowig, hy is in ongelowig, hy is in alomteenwoordigheid, hy is oral, maar hy is nie in die hel nie. Dis wat die hel hel gemaak, is Godse afwesigheid. Dis waarom Jesus aan die kruis vir 3 ure lang in donker nacht gehang het, van 12 tot 3 die middag, geroep het, my God, waarom het jy my verlaat, sodat ek en jy nooit hel toe hoef te gaan. Daarom roem ek in die kruis van Jesus Christus. Ek roem in die kruis van Jesus Christus,
Want daar het gehoorzaamheid getriomfeer. En is die eerste Adamse ongehoorzaamheid gekanceleer en getermineer. Ek roem in die kruis van Christus. Want daar het die grootste bewijs en uitdrukking van liefde plaasgevind. Ek roem in die kruis, want daar is die middelmuur van scheiding tussen Jood en Heiden afgebreek. Ek roem in die kruis, want aan die voet van die kruis is allemaal gelijk. Rijk en arm en wit en zwart en man en vrouw is gelijk voor die kruis, voor die voet van die kruis van Jezus Christus. Ek roem in die kruis, omdat Jezus daar gehoorzaam was tot die dood toe. Daarom het volgens Filippense 2 vers 9 en 11 die Vader om uitermate verhoog en om een naam gegeven wat bo elke naam is, zodat die naam van Jezus Christus zal buigen elke knie wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is en elke tong zal belei dat Jezus die Heer is tot heerlijkheid van God die Vader. Daarom roem ik in die kruis. Ik roem in die kruis. Want die kruis het die thema lied van die hemel gegeven. Ek kan die woorde intussen dit leer, ek weet nie precies hoe die wysie gaan nie. Maar as jy in Openbaring 5 vers 9 gaan lees, sal jy lees van een lied wat reeds gesing word door die heiliges in die hemel, wat so lui, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag en het ons vir God met die bloed gekoop, het elke stam en nasie, volk en taal. Ek roem in die kruis, want die lied van die hemel is als gevolg van die kruis. My lieve broer en sister, lieve vriend, een vergelijking hiermee, dit waarin Paulus geroem het en waarin ek roem en ek vertrouw jy ook roem meer as ooit van tevore na vanmôre. Een vergelijking hiermee, wat anders is daar om oor te roem? Waaroor anders wil jy roem? Hoe vergelijk die dingen waarmee ons soms in die wereld spog? Hoe vergelijk dit met die kruis van Jezus Christus? Daar is geen reden om te roem oor enig iets. Wat kan vergelijk met die kruis van Jezus Christus nie? Alles waarvoor daar in die wereld geroem kan worden, noem het op, vervaag en word verdwerg in die skadu van die kruis. Die liederdichter William Newell, die lirieke van die bekende lied, ou lied, At Calvary, in 1895 geskryf. Die koorvers bly kostbaar na eeuw en een kwart. Mercy there was great, and grace was free. Pardon there was multiplied for me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Dank God vir die kruis en wat daar gebeur het. Vir die mense van sy tyd was dit 'n afkeuringswaardige teken, die dood van slawe en hoogskriminele. Maar vir ons wat glo het geword, die rede vir roem, waarin ons wil roem ons hele lewe deur. En ek dank God dat dit net 'n historiese baken is nie. Maar het geloof in dit wat aan die kruis gebeur het, vanmôre die vuilste sondaar kan skoonmaak en die grootste krankheid kan genees. Mag dit vanmôre hier gebeur. Kan ons 'n paar oomblikke ons hoofde buig in gebed asseblief. Mercy there was great and grace was free. There my burdened soul found liberty. Heere God, ek dank U dat ons vanmôre in die skadu van die kruis kan vertoef vir 'n paar oomblikke. Ek dink nie veel van ons het in tye wat verby is genoeg in verwondering gestaan voor die kruis nie. Nie die kruis is 'n blote hout martelinstrument nie, teregstellingsinstrument. Maar vir dit wat die kruis symboliseer, dit waarvoor die kruis staan, die groot altaar van die ewigheid, waarin die ewige offer wat voldoende was vir alle sonde en alle krankheid, opgekruisig is.
Dankie vir 'n kruis. Dankie vir 'n vloekhout. Dankie dat Paulus kon sê dat vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang, sodat Jesus daar ons sonde kon dra en die kop van die slang kon vermorsel. En dat ons vanmôre meer as oorwinnaars kan wees. Here, ek wil vanmôre bid terwyl ons in hierdie ja, amper teenwoordigheid deur die Heilige Gees teenwoordigheid van die kruis mag wees, van Jesus mag wees. Wil ek bid dat U dit wat U aan die kruis kom bewerkstellig het, ook vanmôre in lewens hier sal voltrek. Ons hoef U nie weer te kruisig nie, Here. U is eenmal en vir altyd gekruisig. Maar ons kan dit wat daar gebeur het deurtrek, toeëien vir ons vandag in hierdie kerkgebou. Terwyl ons so in gebed verkeer, en ek wil vra, niemand kyk rond nie asseblief. Ek het twee uitnodigings wat ek vanmôre wil maak. Eerste is, as hier mense vanmôre in hierdie kerkgebou is, wat vanmôre onder die invloed en teenwoordigheid en werking van die Heilige Gees ondubbelsinnig besef en ontdek het, jy het nog nooit verlossing van Christus deelagtig geword wat aan die kruis vir jou bewerkstellig is. Jy het jouself nog nie ingesluit by die wêreld wat God so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun gegee het om vir jou te sterf en vir my te sterf nie. En as jy vanmôre wil sê, ek is een van hulle, wil ek graag vir jou gebed doen, net hier in die kerk, net hier waar jy sit. En terwyl elke oog gesluit is, wil ek jy steek het 'n paar oomblikke jou hand op in die lig, as jy wil daardeur getuienis en belydenis lewer, dat jy het vanmôre Jesus verlossing nodig. Ek sien dit, is daar nog, steek het op, ek sien dit. Ek gaan oral se hand op. Oral, is daar nog. Wonderlik dat jong mense, kinders, ouer mense, hulle hand opsteek, wat verstaan, dat hier die kruis van Jesus alleen, daar vir ons verlossing is. Die kruispad is die enigste afdraaipad vir jou vanmôre. Die kruis, die pad hemel toe gaan draai nie by Mekka in Saudi-Arabië nie. Die kruispad is die enigste pad. Hy gaan draai nie ergens by die Boeddha beeld in die ooste nie. Die afdraaipad vind nie plaas as jy die Vedas van die Hindus lees nie. Die afdraaipad volg nie as jy goeie werke doen nie. Die afdraaipad van die hel na die hemel is by die kruis van Jesus. Is daar nog iemand wat wil hand opsteek en sê, ek vat vanmôre daardie afdraaipad na die hemel toe? Amen, amen, ek sien dit. Ek sien dit. Here, ek wil nou bid vir elkeen wat die hand opgesteek het. En ek wil vra, o Here God, U ken daardie harte, U ken daardie lewens. Van mense wat vanmôre sê, ek aanvaar vanmôre dat die kruis ook vir my beteken 'n afdraaipad, 'n kruispad, 'n kruising. Geen wonder dat die kruis soos 'n kruispad lyk nie. Dis die plek om af te draai hemel toe. Van nature, Here, is ons op die breë pad na verloorheid. Van nature is ons kinders van die oordeel. Dis waarom Jesus moes kom, om 'n afdraaipad oop te kap en oop te kerf wat hemel toe gaan. En ek wil nou bid vir elkeen wat vanmôre daardie behoefte het, Here, dat U nou deur die Gees sal kom in daardie harte en lewens. U hand sal uitsteek en hulle sal reinig met daardie hemelse medikasie. Die bloed van die lam, die enigste ontsmettingsmiddel wat sonde kan wegneem. En ek dank U dat hulle vanmôre die geloof kan aanvaar dat hulle nou in hierdie oomblikke deur die werk van die Heilige Gees op grond van Golgotha se kruisdood bevry kan wees van hulle sonde en kinders kan wees van God. En ek wil dat jy met jou hand opgesteek het moet van vanmôre af bely op grond van die kruis. Ek is 'n kind van God. Ek is 'n kind van God. Broers en susters, hoor my almal van ons. As ons die kruis wegvat uit hierdie prentjie uit, dan kan nie een van ons bely ons is kinders van God nie. Dis net deur die kruis van Jesus Christus
Ons kan sê, ek is 'n kind van God. I'm a new creation. I'm a brand new man. As gevolg van die kruis van Jesus Christus. Halleluja.